Ons het 'n spesiale gas vandag, Dr. Albie van Eden. Dr. Albie, dis 'n baie groot voorreg om uiteindelik met jou interview te doen. Ek het 'n tydjie tevore het ons met Johanne onderhoud gedoen en dit was 'n groot voorreg om met Doctors for Life te doen. Vertel ons 'n bietjie meer van jouself en waar kom jy vandaan en hoe het julle in Doctors for Lewe begin, Doctors for Life begin? En gesels met ons dat ons meer hoor van Doctors for Lewe en wat doen julle? Dankie, ja. Ons het eintlik in 1991 het 5 dokters van ons dokters begin met Doctors for Lewe of Doctors for Life. Van die oorspronklike, die 5 lede was toe raadslede almal. Met die tyd het meeste van hulle bedank. Ek dink van die oorspronklike groep is daar nog, ons het nou 12 raadslede en van die 12 raadslede is 3 van ons nog deel van die oorspronklike groep. Omtrent die helfte van ons is in KZN, Natal, en die res is hier bo in Gauteng. En natuurlik oorspronklik, soos ons naam sê, is die organisasie geskep met die doel om teen die wettiging van abortus te stry. Op daardie stadium was abortus nog nie gewettig nie. Die stryd het stelselmatig ontplooi. Ons het besef dat daar wetenskap is in baie van die kwessies waarmee die kerk worstel. Suiwer wetenskap wat onbeïnvloed is deur die morele oortuigings van die navorser, wat baie sterk die algemene posisie van die kerk eintlik sou versterk. Ons beskou onsself as 'n groep wetenskaplikes in die eerste plek. Ons het met die tyd die beginsels van die organisasie wat oorspronklik net die onskendbaarheid van die lewe, van bevrugting tot natuurlike dood was, uitgebrei met 2 ander beginsels. Die een is gesonde wetenskap in die mediese professie. Dit het ons veral bygebring in die lig van die toevoeging van tradisionele geneesers tot die mediese professie en van hulle praktyke wat ons gedink het wat onder die soeklig van die wetenskap moet kom. En dan natuurlik ons beginsel is 'n basiese Christelike etiek. En ons het nou ongeveer so 1600 lede. Ons het oorspronklik was dit suiwer Suid-Afrikaans. Ons het intussen tyd internasionaal geword. En baie van ons lede sluit nou deur die internet aan by Doctors for Lewe. Ons lede bestaan uit dokters, tandartse, selfs 'n paar veeartse, 'n hele paar spesialiste en professors van medisyne uit mediese fakulteite vanuit Suid-Afrika. As daar dokters is wat nou na ons kyk en jy's nog nie deel van Doctors for Life internationally, kontak vir Dr. Albie hulle, kyk op die internet vir Doctors for Life en ek sit die webblad vir julle op. Kontak vir Dr. Albie hulle en raak betrokke met iets wat werklik sin maak en wat werklik saak maak in ons land en in ons geloof ook. So julle ouens wat dokters is wat na ons kyk, asseblief raak ernstig betrokke. En van julle ouens wat finansiëel wil betrokke raak, jy weet dit gaan oukei met jou en jy kan dit bekostig. Ondersteun hierdie organisasie, ondersteun vir Doctors for Life. Dis 'n groot werk wat hulle doen. Ons gaan julle baie meer bekendstel in wat hulle doen. Dis eintlik 'n eye-opener om te besef, jy weet dalk nie baie van hierdie organisasie nie, maar ek sê vandag vir jou, hulle doen groot werk in Suid-Afrika en in die buiteland ook. So ondersteun mense wat werklik werk in die evangelie. Vertel vir ons bietjie meer, wat is die projekte waarby julle betrokke is? Wel, ek sê altyd vir mense, ons aktiwiteite kan staan op 2 bene of kan in 2 bene verdeel word. Aan die een kant is ons humanitêre projekte, wat ons voel ons as dokters 'n verpligting het om 'n bydrae te maak en as Christen dokters eintlik baie graag ons geloof wil prakties uitdra. En dan aan die ander kant
in terme van al die kwessies wat gedebatteer word. Wat ons humanitaire projekte betref, sorg ons vir ongeveer 320 weeskinders. Ons staan veral uit vir die feit waar meeste weeshuise en weeskindsorgsentrums in groot stede is, waar daar hoë konsentrasie van mense is, het ons baie werk gedoen in die plattelandse gebiede van ons land, en spesifiek in KwaZulu. En dit was as gevolg van die HIV-vigsepidemie wat uitgebreek het. Die mense het nie besef tot watter mate die platteland daar die oorlog gevoel het nie. Want dikwels het baie van die mans wat vanuit die KwaZulu platteland en ander Transkei en ander plekke kom, het gewerk in die stede en daar het hulle HIV opgedoen. Die vrou, of soms 2 of 3 vrouens sit by die huis. Hy kom elke 3 maande of elke 6 maande terug huis toe, kom by sy vrou en hy infekteer haar met HIV. En sy beman die huis basies die res van die jaar wat hy nie daar is nie. En HIV is geneig om vinniger te versprei en vinniger 'n persoon aan te tas onder die vroulike gedeelte van die bevolking. So dikwels vind jy dat die man die vrou aangesteek het, maar die vrou sterf voor die man. En dan sit die kinders, en dis soms 2, 3 vrouens met 11 of 12 kinders, bly agter as weeskinders. Nou ons almal weet dat onder die swart bevolking is daar die uitgebreide familie. So dan spring ooms en tannies en oumas en oupas in, maar jy bereik 'n punt waar die oumas doodgaan wat pensioen kry en die ooms en die tannies nie meer alles kan doen nie. En ons het gevoel ons wil graag die weesorgsentrums na die platteland neem, sodat ons 'n kind binne die konteks van sy gemeenskap voorsorg. Miskien erf hy net 'n modderhut van sy ouers, maar dan behou hy daarom daai erfporsie, en sommige van hulle kan by ons slaap en hulle kan deur die dag gaan na die hut toe en die paar hoenders voer ensovoorts. So dis die een projek. Die ander projek was die uitreike in ons buurstate in Afrika, waar ons gaan hoofsaaklik na areas met 'n baie dun, met 'n hoë bevolking, maar 'n baie lae voorsiening van gesondheidsorg. Ons gaan na areas waar hulle gemiddeld, baie van daai areas sien hulle gemiddeld 'n dokter in 'n leeftyd. En verpleegsters miskien 1 keer in 10 jaar of 'n suster 1 keer in 10 jaar. En dan gaan ons daar saam met ons dienste dra ons die evangelie uit. Gewoonlik gaan ons moet oogspesialiste wat dan katarakchirurgie doen en soms 'n paar algemene praktisyns wat terselfdertyd daar sulke dienste gee vir die omgewing. En dit is 'n soort van die humanitaire werk. Ons het verder ook as gevolg van die HIV-vigsepidemie ook bewus geword van die mate waartoe jong meisies van die platteland, hulle ontvolk die platteland, stroom na die stede vir geld, kom in die stede en kom agter daar's nie eintlik werk nie. En hulle het nie die kwalifikasies om goeie posisies te kry nie, maar daar's een ding wat elke meisie het waarmee sy kan geld maak, en dit is haar liggaam. So hulle eindig op die strate in die stede waar hulle baie gou vertel word deur vriende en deur buitelanders dat hulle geld kan maak deur hulle self te verkoop. En dit vat nie lank nie dan die man wat in beheer is van so 'n groep prostituie voorsien die meisies van dwelms. Hulle word verslaaf aan dwelms en dan uiteindelik moet hulle prostitusie beoefen om hulle verslawing te finansier. En ons het bewus geword daarvan, alles het van die vigsepidemie ontstaan,
wat vroeër jare uitgebreek het hier in Suid-Afrika. So ons het 'n projek begin waar ons meisies help om uit te tree uit prostitusie uit, waar ons vir hulle vaardighede leer, waardeur hulle self kan geld in inkomste voorsien. Ons help hulle om kwalifikasies te kry. Ons help van hulle om universiteitsgrade te kry. Ander help ons om matriek te kry, afhangende van waar hulle staan met hulle kwalifikasies. En dit is 'n ander humanitêre projek. In die ander area, en dis waar ek eintlik van na verwys het, toe ek gesê het dat ons help, ons het agtergekom, daar's heel wat wetenskap, suiwer wetenskap, wat vir die kerk van groot waarde kan wees in baie van die debatte. Die een area oorspronklik was natuurlik abortus. En dis interessant, Engeland, wat feitlik geen pro-lewe aktiviste het, en as jy dit vergelyk met Amerika, waar daar 'n baie sterk pro-lewe groep is in die samelewing. In Engeland is die jeug in Engeland besig om stelselmatig pro-lewe te word. En daar's 'n rede voor. Die rede is dat die mediese wetenskap en mediese tegnologie begin al hoe meer inligting oor die ongebore kind beskikbaar plaas. Driedimensionele sonars, ultraklankbeelde, allerhande verskillende navorsing op die embrio, op ongebore babas, vermoëns wat hierdie kind het, tot watter mate hulle pyn kan ervaar. Wanneer hulle kan proe, wanneer hulle begin hoor, gewoond raak aan die ma se stem, en al daai faktore, wat ons eenvoudig net deurgee vir die publiek, en 'n mate die publiek dit besef hulle dat as jy as 'n dokter na 'n swanger vrou omsien, sien jy eintlik na 2 pasiënte, om beide die vrou en die kind. Met die tyd, soos ek sê, met die tradisionele geneesers het ons gevoel dat van hulle praktyke moet blootgestel word. Ons het dit moet onder nugter wetenskaplike lig ondersoek word. Ons weet dat multimoorde vanuit die geleedere van die tradisionele geneesers kom. Ek weet dat die Sangoma sê dis nie hulle nie, dis die Umtagati. Die Nyanga sê dis ook nie hulle nie, hulle is net krye dokters. En almal ontken dat dit hulle is, maar die feit bly staan is, hierdie moorde word vanuit daardie groep gepleeg. Al die groot kriminele is die Umtagati, maar niemand sal vir jou kan sê, wie is 'n Umtagati, en om die waarheid te sê, die swart persone self, mense self, kan nie vir jou sê wie is 'n Umtagati nie. En hulle kan nie eintlik eers 'n onderskeid tref tussen 'n Sangoma en 'n Nyanga, wat veronderstel is om 'n belangrike verskil te maak. So ons het betrokke daarin geraak, en toe natuurlik in die genadedood debat. Dit het gelei tot daartoe dat ons in heel wat hofsaake expert getuienis gelewer het. Ons het omtrent in 11 hofsaake al getuig, en ek is dankbaar om te kan sê dat ons nie een van die hofsaake verloor het nie. Waar ons kan, gebruik ons kundigheidsgetuies vanuit ons eie mediese beroep in ons eie land, maar ons het heel wat kundiges vanuit die buitewêreld. Byvoorbeeld op die oomblik in die hofsaak teen die wettiging van dagga of cannabis, maak ons gebruik van professor Bertha Madras. Sy is van Harvard Mediese Skool, professor in psigiatrie, en meer spesifiek neurologiese biologie. En sy is ons expert getuie in hierdie saak, en sy is 1 uit 400 miljoen mense. Sy is geweldig goed gekwalifiseer oor die onderwerp van dagga. En so gaan ons, is daar verskeie van hierdie onderwerpe. En al wat ons eintlik doen is, ons spoor die kundiges wêreldwyd op, en maak hulle tot beskikking van die Suid-Afrikaanse howe,
en dit beïnvloed beslissings. Ons was seker 2 keer alreeds in die grondwetlike hof. Ons was 'n hele paar keer. Ons het byvoorbeeld die nuwe navorsing van pornografie op die brein baie goed begin ken. Ons het kontak gemaak met neurochirurge vanuit Amerika wat getuienis gehad het daaroor, en gevolglik het ons in die hofsaak betrokke gemaak vir geraak van die 3 pornografiekanale wat geskep sou word vir die uitsending van pornografie. En al wat ons doen is, ons het die mediese wetenskap daar gelei. Dinge wat vir die publiek weggesteek word, en ek moet sê, ek moet ongelukkig sê, die pers gee nie altyd vir die publiek 'n werklike beeld van wat aangaan en wat die mediese wetenskap oor 'n saak sê nie. Weet jy, dit is waar, en die storie dat mense neutraal is ek dink so vals soos wat die duiwel self vals is. Daar is nie 'n ding soos neutraliteit nie. Jy glo iets, jy staan vir iets. As jy neutraal is, soos jy draadsitter, jy weet nie wat jy glo nie, jy weet nie wat jy doen nie. So, dis nie 'n baie groot kompliment om te sê jy's neutraal nie. Jy staan vir iets, en mediese mense in die mediese beroep, jy staan vir iets, jy glo iets. As jy 'n Christen is, jy glo iets, jy's nie neutraal nie. So daar is nie 'n kwessie van neutraliteit nie. En die pers is nie neutraal nie. Die pers staan vir iets, hulle glo iets, en daarom kom hulle uit 'n sekere perspektief uit. En ongelukkig sit ons in Suid-Afrika en reg oor die wêreld met 'n subjektiewe uitkyk op baie belangrike punte, soos die DAGA kwessie, soos aborsie kwessie, soos die pornografie kwessie. En dit word nie direk en reguit aangespreek. As dit maar neutraal aangespreek sou gewees het, dan sou ons die regte inligting gekry het, maar op hierdie stadium kry ons nie die regte inligting nie, en ons sit met ons kinders wat, ek wil sê, deur hel gaan, omdat hier ons rad voor die oog gedraai word deur baie van die sekulêre pers, en ek is dankbaar vir die werk wat julle doen, om hierdie saak te konfronteer, want dit is, as 'n ou heeltyd in konfrontasie staan met hierdie mense, en dis heeltyd 'n bekleierery, dis nie lekker nie, en vir julle ouens by die huis, bid vir Dokters vir Lewe, bid vir Dr. Albie en sy span. Dis nie altyd lekker om heeltyd in die een konfrontasie na die volgende konfrontasie te leef nie, maar iemand moet dit doen, sodat die regte inligting kan kom, sodat lewens wat op die spel is, gered kan word. Terug na die saak toe met, waar julle deel met die kinderhuise en met die wat weeskinders in Natal byvoorbeeld. Dis 'n belangrike saak, en dit is belangrik dat hierdie goed aangespreek word, want dit is waar ons sit met potensiële misdadigers. En indien die werk wat julle daar doen, en indien meer mense in daardie tipe werk betrokke is, en daar meer finansies in so 'n tipe sendingwerk ingestort word, word daardie misdaad eintlik voorkom. 'n Nuwe geslag word weghou van 'n misdadige mindset af, en so dit is 'n baie groot magtige misdaadvoorkomingswapen eintlik vir ons land. Deur hierdie mense dan reg op te voed en die regte kanale te plaas, dit hou vrouens uit wat noem jy dit, ek wil nou sê pornografie uit, prostitusie uit. So, ja. Ekskuus, ek sou eintlik graag iets wou bydra daartoe. By sê, ons is baie gelukkig met die Suid-Afrikaanse Regskommissie se onlangse voorstel oor die nuwe wetgewing rondom prostitusie, wat een van 2 moontlikhede ingesluit het. Een moontlikheid is dat alle kopers van seksuele gunste misdadigers is en vervolg moet word, en die ander een is dat prostitusie onwettig gehou word, en dat in elke geval daar besluit word of wie die slagoffers is en wie bydra tot die misdaad. Nou, ek byvoorbeeld die mediese bydra, ek is verskriklik verbaas wanneer ek luister na inbelprogramme en die meerderheid van Afrikaners
sê prostitusie moet gewettig word. En ek sit amper met my hande in my hare en ek sê, mense, weet julle waarvan julle praat? Daar is nou uitstekende navorsing wat oor 7 kontinente gegaan het, waar hulle meisies vergelyk het wat in omstandighede werk waar prostitusie onwettig is en waar dit wettig is. En die sielkundige nadelige skade van prostitusie is dieselfde of die meisie in 'n wettige omgewing funksioneer of in 'n onwettige omgewing, want die skade wat prostitusie doen het te doen met die inherente karakter van die aktiwiteit. En daai meisies ontwikkel wat ons noem posttraumatiese stressyndroom. Tussen 60 en 70% van daai meisie. Nou, ek weet nie of die publiek besef wat is posttraumatiese stressyndroom nie. Dis die mees ernstige sielkundige toestand wat sielkundiges kan meet in 'n mens. Dis toestand wat oorspronklik gediagnoseer is onder soldate wat geveg het in Vietnam en die massa-uitwissing van hele dorpies gesien het, waar hulle napalmolie op die dorpie gegooi het, en die mense rondgehardloop het in vlamme en gerol het en doodgebrand het, kinders en ou mense. Daai soldate het posttraumatiese stressyndroom ontwikkel. 60 tot 70% van meisies wat in prostitusie is, ontwikkel presies daardie selfde simptome, en hulle is absolute slagoffers van die pimps. Ek weet nie wat is die Afrikaanse woord vir die, maar die man wat hulle verkoop. Hy hou hulle vas met 'n eystervuis. Hulle kry goeie geld die eerste 6 maande, en na mate hulle langer op die straat is, het hulle al hoe minder waarde en hulle word al hoe goedkoper en hulle word al hoe meer misbruik. En as jy hoor waarmee hulle uitkom, wat die kliënte wil hê, wat hulle alles wil doen, dit is slawerny. Prostitusie moet totaal uitgewis word soos slawerny uitgewis is. En ek kan nie glo dat die publiek ten gunste van die wettiging van daar's 'n klein ou groepie aktiviste, Swet, wat hulle beywer vir die wettiging van prostitusie. En hulle lei die hele land aan hulle neuse, al die pers aan hulle neuse, deur te sê dis 'n goeie ding en as jy dit wettig gaan, dit geen skade doen jy, en die meisie gaan meer vry voel om te gaan kla by die polisie as sy aangerand word. Hulle voel nie meer vry nie, selfs in lande waar dit gewettig is. Hiermee maak ons klaar met hierdie program. Ons gaan volgende week verder, gaan ons aan met die gesprek met Dr. Albie. Julle ouens wat by die huis sit en betrokke wil raak finansiëel by hierdie hofsaak wat voorlê oor die DAGA wettiging. Mense, hierdie hofsaak kos skrikwekkend baie geld. Ek wil nie eers bedrag vir jou noem nie, maar hulle het fondse nodig. En ek vra vir jou mooi, raak betrokke, kyk op hulle webblad, en betaal iets in. As jy R10 kan inbetaal, dan vra ek vir jou, betaal R10 in. Maar hierdie is 'n belangrike saak, terwille van jou kinders, terwille van jou eie mense, jou eie familie, raak betrokke hierby en betaal iets in. Bless hierdie mense met dit wat hulle mee besig is. Ek en jy kan nie self daai hofsaak hanteer nie, maar ek vra vir jou, asseblief, raak betrokke en betaal iets in, asseblief, raak betrokke, en dokters wat na hierdie program kyk, kontak vir Dr. Albie en raak betrokke by Dokters vir Lewe, Doctors for Life. Hulle is besig met ons ongelooflike, wonderlike projekte en baie meer is dit wat ons oor praat hier op die program. Ons sal met 'n ander geleentheid gaan ons weer bietjie daaroor praat as die Here wil, en intussen tyd sien julle volgende week, dan gaan ons aan met die gesprek, en die week daarna dan gaan ons aan met die inligting sessie wat Dr. Albie vir ons gaan doen oor wat doen DAGA, is hy goed of is hy sleg?